Nou, tyd vir 'n tip of twee al die pad van Kovsies af. Manne, die een is vir julle, so luister mooi. What's up MK Campus? Ek's Bianca en vandag gaan ons bietjie kyk wat meisies regtig bedoel met sekere woorde. Hey babes, gaan dit? Goed, dankie met jou. Lekker. Luister, gaan jy omgee as ek saam met jou en hy na Marilyn sien Vormel toe gaan? Ja, dis fyn. Okay. Wat Marinay eintlik beteken met die woord fine, is dat sy reg is en jy eintlik moet shut up. Ag, dankie. Jy's so Dis oulik. fyn. Ek het nou klas, sien later, hoor. Hey babes, gaan dit? Goed en jy? Luister, jammer aan gisteraand. Ek het vir Gert en vir Stefan raakgeloop in die dorp en dit is uitgegaan vir 'n paar doppe. Wat het jy els gemaak? Niks. Ah, wat's fout? Nee, niks. Wat sy bedoel met die woord niks, is dat eintlik is daar iets groots fout en jy is die ou moet maar worry. So, liefie, hoe was jou toets gewees? Dit was alright behalwe vir afdeling B was bietjie moeilik geweest. Maar luister, wat ek jou eintlik wil vra, kan ek saam gaan omgee as ek vanaand saam met jou en hulle uitgaan? Ja, jy kan maar gaan. Go ahead, go ahead. Dankie. En wat sy bedoel met die woord go ahead, is dat dis soos 'n dare. Soos, maar jy het nie toestemming nie. Maar jy moet dit soos eintlik glad nie doen nie. Soos nee. Okay? Hey liefie, Hallo. gaan dit? Goed, dankie met jou. Lekker. Wat hoor ek het gisteraand vir jou aan hy gevat? Nee, jy het dit heeltemal verkeerd. Sy het na my toe gekom. Sy was gekuier geweest. Toe het sy vir my eerste gesoen. Ag, weet jy wat? Whatever. Whatever is die vrou se manier om te sê screw you. So ja, jy is in die moeilikheid. Whatever. Marina, wag. Wat nou van die koffie? Hey skat, Hey, gaan dit? dit en self. Goed, dankie. Hoor hierso, jammer oor gisteraand dat ek so vroeg gegaan het. Ek was soos regtig moeg en het werk gehad. Jy ken die hele drill. Hoe het jy toe by die huis gekom? Ah, ek dink ek het so 4 uur se kant saam met Monsieur en hy my huis toe gevat het. Ja, ek dink dit was so 4 uur. Maar ek is jammer ek het nie laat weet ek is veilig vir die koshuisie. Dis okay. As jou meisie ooit die woorde dis okay gebruik, dan moet jy weet sy dink lank en hard hoe sy jou gaan terugkry. Want nee, dit is nie okay nie en sy is nie gelukkig nie. Dis okay. Ouens, gebruik hierdie tips of nie. Check jou cheers, MK Campus.